Welkom hierso by Diep en Ver Efesiërs 3, die kosbakkie projek. Ons is opgewonde om vandag weer. Dit is Dinsdag, dis jeugdag, op hierdie wonderlike jeugdag saam met 'n lekker span mense kosbakkies te pak. Kom kyk bietjie. My masker opsit. Natuurlik. Ons Cyril het ons geleer. Natuurlik ook spuit spuit. Kom maar in. En check dit uit. Ons het aardappels, vars wortels en dan hierso kan jy nou alles volg. Soos jy kan sien, dit is al ontspanne. Daar's Christa, Nicoline, Philip is besig om Gert en die bord wys ook presies eintlik wat ons beleef. Dus ons het genoeg en ons het baie genade en daarom kan ons ook mekaar seën met hierdie projek. So 39 gesinne gaan vandag kospakkies kry en daaroor is ons baie opgewonde in hierdie ongelooflike moeilike tye. Dankie vir jou ondersteuning. Ons waardeer dit. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om regtig waar die Here te eer vir 'n geleentheid soos die. My naam is Ulrich Lottering en ek is van die organisasie Networking for Christ. Ons doen gevangenisbediening en dan ook herintegrasie, nasorg en jeugmentorskap, en dit is nou vir manne in die gevangenis en ook manne buite die gevangenis. Ons sluit natuurlik ook nie die vroue uit nie. Ons as ons byvoorbeeld dames kry of vroue kry, dan werk ons ook saam met hulle. En dan wil ek absoluut die Torenkerk in die Parel wil ek my waardering wil ek uitstort en ek wil vir hulle dankie sê. Elke hand, elke mens wat gegee het, die woord van die Here sê dit is beter om te gee as om te ontvang. En is vir my regtig 'n blye voorreg wanneer ons hierdie kosparcels vir mense gaan gee. Wanneer 'n mens by mense kom, die dankbare harte. 'n Mens kan regtig waar nie vir mense, jy kan nie dit beskryf wat mense, die gevoel wat mense vir jou gee, wat hulle het op hulle laaste, hulle het nie meer nie, en dan kom ons met hierdie kosparcels en ons gee dit vir mense. En dit maak regtig waar 'n verskil in mense se lewens. En ek wil regtig waar die Torenkerk wil ek bedank vir die partnership, om saam met ons te partner, om saam met ons te werk. Ons wil regtig waar die Here se guns opbid oor die gemeente. Elkeen wat gegee het uit sy sak uit, elkeen wat iets gebring het, ons wil dankie sê vir die goeie werk wat julle doen. En dankie dat ons kan hande vat, dankie dat ons kan saamwerk om 'n verskil te maak in ons gemeenskap. En ons wil die Here regtig waar eer. En moenie ophou om te gee nie, mense. Die Here sê in sy woord in, as ons dit doen, dan doen ons dit vir hom. Maar wanneer ons nie gee nie, dan gee ons ook nie vir hom nie. En die Here is tog die een wat in ons behoeftes voorsien. So nogtans baie, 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 baie dankie. Die Here seën. Ek bid vir hierdie gemeente en ek bid vir elkeen wat gegee het. En raak betrokke mense, raak betrokke. Baie, baie, baie dankie.